reg oor die wêreld en ook hier in Namibia. Julle kyk na netwerk televisie en ek is hier met my vriend Donovan. Hoe gaan dit? Dit is 'n wonderlike Saterdag en dis rugby tyd. Rugby derby fever. Donovan. Yes, het is geweldig. Jaren gelede, hè? Ja, jaren gelede was ik ook op hier veld, het is. Ja. En dit, is warm geklop hier binnen jou. Dit is maar, Dolphins tegen Kudus. Yes. Hier op Swakopmund. Swakopmund, Tamariskia Stadion. Outes, dit gaan naar die ene wees. Dit heerlijke gaan, dag, hè? Natuurlijk. Ja, die skare is bezig om in te komen. Ja, die mensen pak. Ondersteuners is hier. Yes, die mensen pak. En jy kan sien, man. Daar jy kan so maar die gevoel kry onder die skare ook. Dit gaan so maar een absolute lekker dag wees. Nou, Donovan, ons gaan gauw met die coaches gesels, sowel as die kapteine. Moet nie weggaan nie, ons is nou terug. We are all seeking connection to each other, to the world, to the spaces we exist in. Sportsmanship right now from the lads. 1.85 for the national record. Here's another chance, and it is a goal from Vindo Kahan. Wijs, hij zei, wie is er aan hier trekken? Hij bal heeft mij gewoon gepakt. Wie heeft gewoon gepakt? En hij ziet het. So, we will be doing this. More advanced, slightly advanced. So, is jou trolley reg? Want... I love that. So then... Kickstart our countdown at number 5 with this one. Op Netwerk TV se Klets Kompas gesels ons nuus van 'n maandag tot donderdag. Ons kyk ook na die weer en meer. Stories wat jou raak en stories wat saak maak. They've made a mistake in denying me bail and they've made several other mistakes in many other cases. The channels that teach us something new or reflect our expression. So it goes beyond switching to the right station. It's about choosing the experience that can adorn the present, dressing it with our tastes as we expand our preferences, because what we are actually connecting to is boundless, limitless human energy. And this is the spirit of NTV. Hier by coach Houtawai. Coach, 3 gespeel, 3 verloor. Dis beslis nie waar jy wil wees nie. Gaan dinge vandag verander met hierdie derby? Ons gaan probeer. Ek het die ouens gesê, vir my gaan dit nie so seer oor die uitslag nie. Dit gaan oor die verbetering. Okay. Ons het geweet dit gaan 'n moeilike jaar wees. Ons is nuwe ouens, paar van die manne het nog nooit Premier League gespeel nie. So ons bou 'n nuwe ding van die grond af op en vir my is dit belangrik dat ons elke keer net ons targets reach in plaas van worry oor die finals. Die finals gaan om iewers op 'n tyd gaan om uit so dat ons net die regte kan begin doen op die hoe was die week op die oefenveld vir jou coach? Dit was positief. Ja. Die vibe was lekker. Ons het klomp goed aandag gegee wat 'n bietjie probleem was. Ja. So dis was 'n goeie week. Enige beserings in jou span coach? Ja, so 1 of 2 beserings. Maar is meeste diepte is 'n soort beserings. Ouens wat van die bank af die game moet kom klaar maak. Die meeste van die starting ouens is beskikbaar en hulle speel. Dink die eerste besering is winnen. Okay, ek dink ons gaan hom mis. Hy het laas week 'n baie goeie game gehad. Hy het so 'n groot verskil gemaak het vandag. Ja. Coach, wat wil jy hê jou manne moet vandag doen? Man, kyk, as jy ordentlik kan scrum en jy kan jou lyn staan en dan kan jy begin kompeteer. Dan moet jy tackle. Attack is secondary, as jy kan verdedig en jy kan jou set piece reg kry, dan is jy in die game. So as ons daai goed kan
begin meer consistent reg kry op die veld, dan is ons iewers heen op pad. Ja, dan sal die results kom. Dan gaan die results kom. Coach, wat wil jy vir Kudus sê? Nee, is 'n lekker rivalry wat ons hier so het. Ek hoop gaan 'n lekker game wees en 'n goeie gees gespeel. Klomp van die manne ken mekaar, so gaan dit miskien 'n bietjie aggressief raak, maar ek hoop is 'n ding wat ons kan oor klomp jare beter en beter laat lyk tussen ons twee. Baie dankie, coach. Baie dankie. Die game. Baie dankie. Ja, on the 24th of November 2024, all prepaid meters will be affected by the TID rollover. TID stands for Token Identifier. All prepaid meters have a TID that identifies when prepaid electricity was purchased. It ensures that tokens cannot be used more than once. On the 24th of November 2024, the TID life cycle of all prepaid meters will expire. As a result, the TID value on all prepaid meters will roll over to zero. To be able to recharge your electricity after TID rollover, you must ensure that you update your meter before the 24th of November 2024. There are two ways to update your meter. 1. An Eronga Red employee or appointed contractor with an identification card will update your meter for you. A detailed schedule of when Eronga Red will conduct meter updates in your area will be shared on all media platforms. 2. You can update your meter yourself. Visit or call any Eronga Red office for assistance. To check if your meter is updated, enter #005# on the keypad. A code will appear on the screen to indicate your meter status. Remember, you must ensure that your meter is updated before the 24th of November 2024 for uninterrupted vending. For more information, visit any Eronga Red office or call us toll-free on 96000. Eronga Red, power to the people. Ons is in die geledere van coach Sean White. Coach, groot veranderinge daar in die africhting span van Kudus. Maar jy is een ou wat stabiel is en jy is nou al vir een lekker tydjie daar. Hoe dat hierdie week gegaan op die oefenveld? Ach nee, goeiemiddag allemaal. Nee, het goed gegaan. Lekker positieve energie, soos jy sê, lekker. Ons het nieuwe mense ingekry, ja. Om ons te help. Die mens vat die help wat jy kan kry en is rarig. Ik denk dat het een baie goeie ding voor Kudus wat ons gedoen het. Coach, 3 wedstrijden gespeeld, 2 gewen, 1 verloor. Wat is die plan voor vandaag? Kijk, vandaag weer eens, stik net bij ons gameplan, doen wat ons heel week geoefend het. Ja. Het is derby day. Je kan even beter vragen. Daar sê, coach, in termen van beserings, is vroeg in die seizoen, hoe leek het daar bij Kudus? Ernstige besering 2, Jaco Loots het concussion en oefening opgetel, hy is so maand uit. En dan het ons, Floyd is nou vir 2 tot 3 weke uit. Verder een klomp niggles, wat ons die ouwens rust. Hy het sy groin, soos het hom nie gerust die naweek nie, hy is uit. Aurelio is uit, daar is hele paar manne wat uit is. Hoe leek die span vir vandag, coach? Nee, ons is reg. Met alle ouwens uit, kan ons nog steeds 2 sterk spanne uitstoot. Wat verwacht jy van Dolphins, wat bring hulle na die tafel? Nee, kijk, Dolphins is niet. Hulle gaan iets anders te vir ons bring vandag. Het is derby dag. Ja. En jy weet, in een derby kan enig iets gebeur. So, ek dink hulle is reg en ons is reg. Wat sal jy wil hê, jou bulle moet vir jou doen vandag op die veld? Net ons, wat ons geoefen het. Ons bou week vir week na iets. So, dit is ons volgende stap. Doen wat ons geoefen het, is ons volgende building blok. Baie dankie, coach. Geniet die wedstrijd. Ja, baie dankie. In 1994, a group of Namibians saw a need for a grassroots Namibian Medical Aid Fund. The Prosperity Medical Aid Fund was born right here, among the hardworking fishermen and shipworkers of Walvis Bay.
In 2001, in order to establish a fund focused on its members that put their health first, the fund formed its own identity away from its administrators, Prosperity Health. It was named Renaissance Health as a symbol for the renewal of medical funding in Namibia, a transformation in health. Renaissance members voted for their first board of trustees who would carry the fund forward for all Namibians. By 2010, Renaissance had members across the entire Namibia, a fund founded by Namibians for Namibians to ensure access to quality healthcare. In 2020, RMA was put to the test with COVID-19. Supplying life-saving oxygen machines door-to-door to members when our Namibian hospitals were full, saving many of its members' lives. RMA is not just a medical aid fund, it's a partner in health for its members, whether through our chronic compliance programs or yearly wellness checkups. RMA was started by you. It belongs to you. A proudly Namibian-first medical aid fund providing the best in care for all Namibians. Renaissance Health Medical Aid Fund, serving Namibia since 1994. RMA, your health comes first. Ons gesels met Romario Janga, die kaptein van Dolphins. Hoe gaan het? Nee, baie goed aan ons kant, as ek klaar te sê. Hoe was dinge hierdie week op die oefenveld? Ver beter as wat ek verwag het. Ja. Goed voorbereid hierdie hele week. Ek denk jou ons mindset is aangeswitch hierdie keer. Wat is die plan? Dit is een derby, dit is een groot geleentheid. Wat is die plan vir vandag? Vandaag se plan is om net wat ons geoefen het uit te leef. Ons fokus hier nou op die punte in die venue. Ja. Ek dink vandag se myn doel is om almal op 'n sekere standaard te kry. Ja, en 'n sekere level van rugby speel by Dolphin Rugby Club. So vir vandag is ons regtig gefokus op wat die punte skoor vir ons gaan gee nie. Ons is ook regtig gepla oor wat vandag gaan gebeur, solank wat ons geoefen het, ja. Net in plek en in vaar. Ja, sê vir my, wat wil jy vir jou teenstander sê? Nee, ek vir hulle nou wil sê, is ek hoop dat dit gaan een fair game wees, ja, dat daar geen bekleerie en gestreere en onsmakelijk onder mekaar gaan wees, dat dit net een lekker game gaan wees. Ja, en alle sterkte vir hulle, ek hoop dit wat hulle ook geoefen het, dat ook vandag gaan uitwerk en dat net die one-sided game gaan wees. Dat het tenminste een fair game wees. Sê vir my, in termen van baserings, hoe lyk jou span? Is jy tevrede met die diepte van jou span? Ons het hier en daar paar vital baserings gekry met die vorige games. Ja. Maar ek dink, ons het genoeg diepte op die oomblik. Al lyk dit nie so net, is genoeg diepte in die hoeveelheid spelers is wat ons het, om daar een plek te vul wat jy nie eens sal achterkom, daar is iemand missing. So, ja. Baie van julle ouens speel vir die eerste keer in hulle lewe in die Premier Liga. Hoe voel het vir die ouens? Dit is precies hoekom ons vir hulle gesê het. Moet nie nou worry oor wat die score vir ons heen. Ja. Ons is bezig om ons eie story te skryf en ons is bezig om ons eie kultuur en goeders en vooral die ouens vir hulle te gemakkelijk maak, ja, in die Premier Liga. Ja. Ja. Oké, wat sal jou boodskap vir jou spelers wees? Wat wil jy hulle moet doen vir jou vandag? Vandag denk ek hulle moet 'n aggressieve game het. Ek dink hulle moet tot die beste van hulle se vermoë het. Hulle moet nie te veel stres oor wat rondom hulle aangaan en te veel druk op hulle self sit om te perform soos hulle sal sê nie. Maar ek dink om net te gaan geniet, want op die einde van die dag bly dit nog maar nog steeds net 'n game. Yes. Kaptein, baie dankie. Geniet jou game, man. Dat sê. Baie dankie.
From the day you were born and welcomed until your pensioner years on this earth, your life is filled with changes and phases. What mattered the most at age 10 may be an unknown memory at 25. The heartbreak at 16 may be replaced with wedding bells at 27. The degree you've always wanted or starting your career business may come true at age 30. And the dream to own your own home may come to realization at age 50. Whatever stage you find yourself in, whatever matters right now, Standard Bank has what you need to bank like you. Choose your own path. Choose endless possibilities. Standard Bank, it can be. We are in the company of Kudu Captain Justin Newman. How are you doing, Justin? I'm good, can't complain. Good, how are you doing? I'm good, man. How was things at the practice field this week? We had a good training session this week. Good build-up towards it, so just take it forward to the game. Yes. You played three games, two wins, yes. One loss. What's the mission for today? The mission is just to build on our previous week's win. Just yes. To build the momentum, keep the momentum going forward. We had one hiccup with the loss. So we're just trying to build the momentum, keep the stuff just going and stuff. Yes. Last week you had to deal with a strong wind. Today's weather is together, as we say, there in the coast. Yes. So what's the plan? What would you like to see your team do on the pitch today? We are mostly focusing on our structure, to get our structure going, especially in the second half. Yes. Build the momentum, get the structures going when everyone is a bit tired and stuff. So that's what we're trying to build on. Yes. So wind is much down, so now we can execute our structures well. Yes. A couple of injuries, is that a worry for you? No, not actually, because we've got a good depth. We've got guys falling in from the second team. So a few guys are about to have niggles, they just rest out, get back, and then we've got guys coming up from the second team. What would the message be? It's a derby today. What would the message be to your opponents? They should have a good game. Everyone should enjoy it, and may the best team win. Yeah, what would you like to tell your teammates? I know not much. We've spoken already in the week previous, and we're going to speak before the game. So they already know what they have to do, what they have to execute. Tell me, you talked about depth in terms of players. Some changes in terms of the coaching department at Kudus. What's your take on that? We had a big discussion on it, and we're doing things that will benefit the club. Mm-hmm. I think change is good sometimes, so we need to adapt to what some people have certain circumstances they can't control, and we as a club should just adapt to it as well. So we're excited for Sander coming into us and bringing some of his experience. It's going to look good, so we're excited about that. Thank you so much, man. Enjoy your game. Thank you so much. Appreciate it. Cool. Thanks. Irongo Red is looking for heroes like you to help stop copper cable theft. It's a crime that affects everyone. It causes unplanned power outages, leads to public safety hazards, exposes wires that can cause injury or death, and increases electricity tariffs. So let's work together to stop copper cable theft. Report suspicious activity to 96000 toll free or 081-144-2373. Irongo Red, power to the people. Daar sê, ja kijkers, welkom hier op Tamariskia Stadion, die wedstrijd tussen Dolphins en Kudus. Se eerste spanne het so pas klaargemaak, dit is die Premier Liga spanne wat nou gaan uitdraf. Dit is een heerlijke dag vir rugby hier op Sokkeboend. Donovan, wat sê jy? Ja, het is inderdaad, welkom kijkers.
En jullie gaan uitzien vandaag naar Kookwater Rugby. Want dat is, zoals jullie het noemen, local derby hier zo. En zwak op mond, die vier speel lekker samen. Die skare gesels. Skare is hier, yes, ja, so, lekker volgepakt. Ek het dit langlaas so vol gesien, Donovan. Yes, ook dis. Derby fever. Dit is definitief so. Inderdaad, ja, nou voor hierdie spanne die veld vat. Kom ons gaan kyk gou wie draf namens Kudus uit vandag. Ja, daar op heel achter het ons vir Divan Stein. Dan het ons vir Inziolus Lucio, dat is nou, hulle noem hem Seep, en dan het ons... Hij man moet glad wees. Yes, hij is Seep glad. Dan het ons daar so vir Irongwa, nog uitstekende speler, Newman. Newman is kaptein daar vandag. Yes, Justin is die kaptein. Paulse moes ongelukkig onttrek, Otis vandag. Gisteravond het hy duibesering opgedoen tydens hulle kapteins traffie wat hulle gehad het. Langehoven ook uit. Yes, Langehoven is ook uit. So, dan is het nou Percy Nest, de Apskimskakel. Poolse word dan vervang door die ervare Ivo Kruse. En dan het ons verhinderer so daar... Oud strijd Ros, Ivo Kruse. Yes, oud speler daar van Kudus. Dan het ons vir Pina daar op nummer 6 flank, Seibib. Hij is nummer 7 vandag. Rankies is daar op nummer 4 slot. Kutsie vat nummer 5. Anthony Wabib, stid daar so. En Lensley Roberto, ook als ik een beetje bij hem stilstaan, hij is nu eerst 19 jaar oud. Hij was nog nou die dag bij die 120 oefengroep. Bittergoed voor hem om hier die geweldige sprong te doen. En dan ja, die oud strijdpost daar zo voor. Als ik hem zo mag noemen, Kreek Swartz. Gerard Koning daar op plaatsvervanger. Lorenzo Calassa, Hailupe Sidney, Gerard Koning, Cameron Langehoven, Javino Polster. Dan het ons vir Scott Winterbum daar in die plek van Ivo Kroza en dan Jelzinda Kools is dan daar. Daar sê Donovan, daar sê gedigte Kudus-span wat hier ingesloot word. Kom ons kyk hoe lyk dit daar, hoe lyk dinge daar by Dolphin Rugby Club, Ronaldo Diergaard op heel achter, Lienzo Losper, Spoedvrat Lienzo Losper, January Gamsep, Nathan Isaacs op 13, Walter Jor op 12, Keenan Walters op 10, Alex Moerts op 9, Gregory Namasep op 8ste man, dan Romario Janga, die kaptein, Tian Strauss op 6, en dan voorlangs Gregory Kotseer, Saiten Besser, Ouboer Geinoop, Lorenzo Klaaste en Chino Chirare. Dit is nou die eerste 14 manne, die eerste 15 manne wat hier gaan uitdraf. Kom ons kyk gou wat die reservebankie inhou. Vir Dolphin, op die reservebankie het ons vir Radouan, Moton, Rudy, Kowasep, Louis van Seil, Sean Oesep, Lorenzo Groenewald, Brendan Brendel, Ethan Isaacs en Rashad van Rooij. Donovan, wat denk jy gaan hier die wedstrijd vandag oplever? Bitter, die spanne weeg bitter goed een oor mekaar op. Oud is, as jy nou sien met Kudus, die beserings wat hulle nou het, sal ek sê die spanne weeg redelijk goed in mekaar op. Kudus sê dan nou iets wat beter, sê bietjie meer ervaring. Maar net so tongenekies, oud is, dit is die eerste naweek in die Namibiese rugby wat daar een speler 23 ook op die veld is. Ja. Alle jare het Namibiese rugby net 22 spelers toegelaat op een spanlijst. So dit is die eerste naweek wat daar speler 23 ook op die veld is. So dit is bitter goed dat ons land se rugby dit laatst by die AJV kon deurgehaak het. Dit is, en ja, en ons beweegsel. Die man is nou op pad kleedkamer toe. Ja, beslis goeie nieuws daar vir rugby. In algeheel, 23 spelers kan nou uitdraf. Ja. Goeie nieuws daar, Donovan, dankie vir die stukkie nieuws. Donovan, in terme van die spanne hier vandag, Kudus, 3 gespeel, 2 gewen, 1 verloor. Dolphins op soek na die eerste wen. Ek kan amper sê, ek voel die tension nie so, ek voel die tension in die lucht. Nee, jy kan het voel, Otis, jy kan het voel. Dolphins het natuurlijk iets om te bewys. Kudus word nou ons nog herken as die span hier langs die kus om te wen. En vir jare het hulle dit nou so gehou, maar jy kan nie op een rugbywedstrijd, jy kan niemand lig genoeg acht nie, Otis. Ja. Dit is daar tussen die vier lijne wat alles gaan gebeur. So Kudus kan glad nie vir Dolphins onderskat nie, sowel kan Dolphins ook nie vir Kudus onderskat nie.
En wat baie interessant gewees ook is, beide van hierdie spanne kom redelijk lang teenoor mekaar. En Dolphins is nou die nuwe ouens hier in die Premier Liga. Vir die eerste paar jaar het Kudus maak redelijk harde klippe gekou ook is. En hulle moes etelike jare moes hulle dan vat om momentum te vind in die Premier Liga. So die Premier Liga is nie net van jy kom stap in en dan kan jy onmiddellik gebeur dinge nie. Ja. Jy moet jouself op tyd gee. Ja, so as ons maar kyk na Grootfontein. Yes, selfde ook is. Ja. Selfde, ja. So as Dolphins hulle self genoeg tyd gee, genoeg gapings gee, dan behoort dit goed uit te werk. Daar sê. Donovan, terwijl ek in jy nou so gesels, kom ons gaan kyk hoe die spanne gedoen. Die laaste twee wedstrijde, Grootfontein het vir Rewot geklop 16-8. Kudus wen teen United 17-8. Unam wen teen Dolphin 1-46-0. Western Suburbs verloor teen Wanderers 44-7. Ja nie, ook dis as jy mooi kyk daar, Dolphins is regtig nog bietjie baie onder. En as jy kyk, want dis Dolphins so vorig gewees het, daar toe Grootfontein 39 punte vir Grootfontein en 13 vir Dolphins, Rio Falcon 21, Western Suburbs 17, Unam 31, United 17, Wanderers en Kudus was 35-25 vir Wanderers. So oud is, dis a maak en breek hierdie. Daar sê nou Donovan, heel wat wedstrijde wat vandag uitspeel, Dolphin 1 teen Kudus hier in Swakopmund op Tamariska Stadion, Rewot 1 teen Unam in Rewot, Wanderers 1 teen Rio Falcon op Wanderers Sportpark. Ja, dat lyk belovend dan Western Suburbs wat vir United by Western Suburbs se thuisgronde aanpak. Ek dink die spanne is gereed. Wie is ons skeidsregter vir vandag? Ons skeidsregter vandag is meneer Hendro Du Plessis. Hy is daar in die binneland uit en hy gaan hierdie wedstrijd vir ons waarneem. Ek het omtrent gesê, ek sal gereeld sy naam noem. Ons wil ook baie dankie sê aan hierdie skeidsregter wat so hulle tyd en moeite opoffer oud is om hierdie sport lewendig te hou. Sonder hulle is daar nie 'n wedstrijd nie, Donovan. Ja, en dan ek moet sê, heerlike rugby weer. Ideale rugby weer hier in Swakopmund vandag. Fantasties. Ek vind cool en dit beteken dat die vonke gaan spat. Die manne gaan vier warm moet vertoon daar binnen op die groen tapijt. Hulle sal moet oud is, want maar rugby word gewen met vaste facette. Ja. As jy jou basis goed lê, dan beteken dit, jou vaste facette is goed. Lijnstaande moet goed wees, skrims moet goed wees, rolmaalbewegings moet goed wees. En dan kan jy daarvan of kan jy dan verder bou. Daar sê Donovan. Natuurlijk, Cedric Harris heb daar af, die nummer 8 van Dolphins, bittergoeie speler oud is. Ja. Ons kan regtig die oog op hom hou. Volgende week pak Kudus dan vir Rewot in Walvisbaai, Rio Falcon pak vir United by Rio Falcon, Unam teen Grootfontein by Unam en dan Western Suburbs teen Dolphins. So Dolphins tour volgende week vinde toe. Maar ja, die aandag vir nou is hier op Swakopmund waar daar 'n derby gaan afspeel. Een wat ons na baie jare terug verwelkom. Dit is beslis goed vir Kus Rugby dat ons twee spanne hier het. Wat dink jy, Donovan? Oud is uitstekend. Chrisander Botha is ons ook natuurlijk hier so om vir Kudus in die technische aspekte te kom help. Weer eens een goeie ding vir Rugby, vir die Kus oud is. En dit is, soos wat hy gesê, dit is inderdaad net gezond. Dit is echt inderdaad gezond om te sê. Hier vat Sasten Nieuwe in die veld. Hy leie hier die Kudus span vandag op die veld. Want jy kan sien die manne is gefokus, die manne is lus. Die manne is lus. Daar sê. Hier kom. Die skare is hier, Donovan. Yes, van Dolphins door die veld op is. Daar kom hulle, ja. Daar kom hulle. Dit is lekker om te hoor hoe die skare saampraat. En dit is net goed vir rugby, man. Dit is net goed. As een mens kyk hoeveel mense hier rondom hierdie veld is, dan is dit net een bewys dat rugby
kan gesond raak hier langs die platteland ook is en as rugby gesond is, dan weet ons jy hou baie kinders weg van baie dinge af. So ja, dit is eet goed om te kan sien die manne is lekker as 'n eenheid dans ook hier staan Dolphins as 'n eenheid is hulle saam en hulle verwag groot dinge vandag van hulle self. Ek het vroeër met hulle gepraat Donovan, hulle sê dit gaan nie oor wen nie. Dit gaan vir hulle om uit te gaan en hulle game te gaan geniet en hulle wil net die beste doen vandag. Hulle is besig om te werk. Hulle het 'n groot plan en hulle kyk vorentoe Donovan. Yes, dit is en dit is en dit moet jou fokus wees. Jy moet jou dinge stadig by mekaar sit en dan moet jy vir jou plan by mekaar sit en dan werk jy daarna toe want ons weet nou daar's hier 'n baie groot groep van spelers hier en ons kinders as hulle wil studeer moet almal na Windhoek toe gaan. So ons verloor redelik baie spelers. Ons kry nou moontlik weer paartjies terug met werksaangeleenthede, maar ja, kom ons kyk. Hy wil cross met die bal in die hand. Ja nee, oud stryder. Daar haar trek die bal. Kom ons kyk, Dolphins is daar onder die bal in, maar hulle verloor die bal in die kontak. Skeisetter sê nee, daar's 'n aanslag daar. So kom ons kyk sommer hier na die eerste skrim. Dit is net 'n heerlike, absolute heerlike dag vir rugby. En ons weet definitief dat hierdie manne is lus en hierdie manne wil graag hulle beste gee vandag. Dolphin 1 is Alex Moets daar met die bal in die hand. Hy gaan hom insit vir Dolphins eerste skrim van hierdie wedstryd. Hy word fyn dopgehou daar deur Percy Nash. Daar gaan hulle reg het afgerond. Sêdokter sê nee, jy het nie gebind nie, maat, jy moet bind. En dit is belangrik uit is jou skrims dat jy moet jou arm omsit, so jy moet reg bind. Keenan Walters met die bal in die hand naar vir Dolphins. Hy gaan die kantlyn opsoek. Ja, en hy kyk maar kyk of hy verligting bring. Ja, yes, hy bring verligting vir sy span. So tussen die half en so 3 meter van die 10 tree stippellyn af. So ja, kom ons kyk wat gebeur met hierdie lyn staan. Hulle het nou bitter goed gedoen daar in die skrim en ek dink Dolphins het 'n baie goeie linkerskouer daar gegee. Hier aan die kant van Kudus het hulle bind verloor en dis hoekom Dolphins die strafskop kan kry. Kom ons kyk wat gebeur hier so met hierdie lyn staan. Maar dan gaan hy op en Kudus wat hom wen. Yes. Paul kry lekker lig. Kruse sit op Kruse. Ja. Daar word die verdediging daar gedoen, kaptein wys, manne. So raakie, ons moet so verdedig. Tian Strauss daar vir Dolphins goed gewerk. Ja, yes, bitter goed gedoen daar. Mooi rugby. Daar verloor Dolphins die bal daar so in die kontak in. En die bal gaan. Anthony Hoebe wat daar 'n vinnige beweging wil in die gang sit. Ja, skei sê dat sy nie, manne. Die bal is hier vorentoe verloor hier so in die kontak. So kom ons gaan hier vir die vaste skrim, so kom ons kyk nou weer. Swart sal hier so moet sy arm omkry en hy sal moet bind. Kryk Swart op nummer 3 daar vir Kudus. Percy Nash met die bal. Hy gaan hom insit. Tweede skrim vir die wedstryd. So ek dink dat sy nee manne, julle is reg. En hy sê die bal aan die hand en hy wil bitter goed daar gedoen aan die kant van Krouza die bal daar gaan onmiddellik grond toe. Die bal is daar beskikbaar. Nes daar agter toe. Hoebe van die bal daar bitter sterk vorentoe vat. En die bal kom hier en is Newman met die bal hier in die hand. So ligte en daar goeie aanne deur die bal daar, maar hy wil daar aangee daar gee wat regtig nie aan was nie. Sino Tirare met die bal op die grond. Daar gaan die manne in en die manne kom van agteraf in. Skeisregter sê nee, nommer 12, jy's van die kant af. Walters, jy moet nie kan nie van die kant af kom nie. Jy moet van agteraf kom. Kom ons kyk wat gaan hier gebeur. Of ons gaan die kantlyn opsoek. Ja. Jy kan sien ou dit die wedstryd weeg bitter goed hier. Alles is bitter goed wat die wedstryd hier opweeg die een teenoor die ander ene en die manne voel nog mekaar en dit lyk dat daar nog nie werklike momentum gevind is nie.
Wat het vroeg hier in die derde minuut? Hier is ons nou al een strijd wat vir jare woed. Wat denk jy van dit? Oudas, Dolphins gaan kom met alles. Alhoewel hulle sê nee, hulle gaan dit nie oorwin nie, maar as jy hierdie sport beoefen, dan moet daar in jou hart en moet daar wen wees. So ja, so jy moet jou basiese dinge reg doen, kyk soos daar. Ja. Kry net jou basiese dinge reg en moet nie druk op jou span sit nie. En Kudus gaan weer daar vir die vaste skrim. Hulle voel natuurlik dat hulle baie beter in die skrims kan doen. Daar sit Krouza ook daar. Kom ons kyk daar of het een duibesering daar is of wat is daar, wat hy daarmee sit. Hy is weer op. Ja, hy is weer op sy voete. Nes gaan die bal insit op hierdie geleentheid namens Kudus. Pas die skrim. Die bal is in en hier word geskrim nou. Goeie skrimwerk. Maar Nes wat elke keer van hom vastloop daar. Teen Alex Moerts. Een vinnige ratse Alex Moerts. Die bal kry sommer lekker lig daar agterlangs en haar trek hulle daar. En die bal word daar op die voet gesit. Maar hy rol daar uit. Dis die kantlyn wat wen oud is. Dis lekker om te sien as die bal so lekker lig gegee word. En die manne wil, hulle wil in die gang kom. Dis die tweede keer wat Nes hier met bal en al hier in besit gevat word. Terwyl Kudus voor en toe skrim. Dis of die flanke wat hy wyd genoeg bind om te verhoed dat hy skrimskakel omkom nie. Ja. Maar is Alex Moerts wat van die probleme verskaf, ja? Ja, Moerts doen bitter goed daar so. Daar gaan die bal in. Diep achtergegooi, nou. Ja. Romario Djanga, die kaptein wat daar goed raakvat vir Dolphins. Dolphins sit hem daar op sy linkervoet. Walter sit hem daar op sy linkervoet. Wat maak hy? Bal rol. So 2 meter af van die doel en af. En hy is daar voorbij 2 en hy klop die derde man. En hy gee die bal aan. Maar die bal word daar voor en toe verloor. Dit was bitter opgewonde. Loop hy daar so oud is, maar dit is in jou kwart gebied. Dit is in jou kwart gebied. Jy moet die basiese dinge doen. Eerste man geklop het, dan moet jy die bal reg kry om die bal wyd te stoot. Daar word Krouza word vervang oud is. Ja, sê. Kyk my die duispier. Duispiere van die manne vandag. Dit is een goeie welkom tot ziens. Ja, na 6 minuten op die veld, 7 minuten, klok het so pas oorgeslaan. Kom ons kyk hier so, Dolphins het hier een bitter goeie plek om van aan te val. Moerts wat die bal inzet, bal, bal kom vinnig uit. Die bal kook is ook een lekker licht daarachter. En haar trek die manne, daar word die bal voor en toe aangeslaan. Heel wat fout in hierdie wedstrijd. Heel wat oud is, jy kan sien die manne is iets wat bietjie versigtig om hulle wil die bal te perfek pas, te perfek vang en dan is dit maar hierdie foute wat inkom. Vat dit rustig en daarvan af as die bal net hierdeur almal sy hande gegaan het, dan weet jy tenminste ek het die bal gevoel as die bal in my hande. Ja. Dan volg die ander natuurlike instink mos nou outomaties. Nes wat gaan insit. Skrim, ouders. Kom ons kyk wat gebeur hierdie keer. Ek dink verseker na 2 kere moet Nes nou al 'n wake-up call gekry het. Ja. Hy's reg, hy sit hom in. Die bal is daar beskikbaar. Nes kry hom, ja nee, hy het sommer baie tyd nog gehad. Ja, dis Wolters wat hom daar sterk voor en toe vat. Bitter sterk aan voor en toe vat. Die bal is beskikbaar daarachter. Maar dit word met soveel tyd gedoen, oud is soveel tyd, die tyd is Scottie Winbon. Ek dink hy is die man wat vir Ivo daar vervang het. Yes, maar dit is met soveel baie tyd gedoen, oud is met soveel baie tyd, hulle Dolphins met bal besit. Mooi gedoen daar deur Walters. Skoppie daar, ja. Mooi steekskoppie wat Walters om sommer weer self kry. Alex Moerts. En daar gaan Dolphins sterk na vore.
Hy is bitter alleen en daar. Bitter goeie werk daar. Maar weer eens die bal word wild daar rondgegooi, wild linkerkant toe, wild regterkant toe. Skeisregter is daar op sy vletjie, hy sê daar is 'n hoogvat daar. En dis so. Tersus Arangis wat daar deur was. Hy het bitter goed daar gedoen by daai losgemaal outes. Bitter goed daar gedoen om Dolphins daar. Onvroeg daar te verwag. Ja, die bal is daar uit. Goed veld gewen. Kudus. So 2 meter binnen die gebied van Dolphins. Dolphins hou vir Kudus redelijk goed in hierdie wedstrijd. Ouders. Ja, 10 minuten verstreken. Yes. Steeds geen punt op die bord. Yes. So ja, kom maar eens kyk. Dreig gemaakt om ingegooid te word. Over die bal ingegooi. En zo kort zie je. Bal is in. Skeisregter sê nee, julle is skeef manne. Dit is skeef, julle moet terugkom. Net so voorsmaakie daar. Dat wat Kudus in staat is as hulle dinge reg doen. Ja. Skeisregter sê nee man. Manne, dit was ongelukkig skeef, so julle moet manne terugkom. Assistent skeisregter sê manne net daar wat ons was. Gaan ons weer hierdie lijn staan en aansit. Dolphins daar in die bal van ons hier so insit in die lijn staan. Nou verstaan ek dit nie, ouders. Tweede keer, Arangis wat daar weer voor in toe beer. Arangis, vat hom bitter hard en sterk daarop. Nes wat optel in die achterkant van die Kudus krum. Die Kudu pak eindelijk, ja. Ja, Dolphins wil hierdie wedstrijd verskrikkelijk vinnig. Wat sê die bal swaai. Daar so weer een halfgaping is. Newman daar so, die bal is beskikbaar daar, die bal kom agtertoe. Daar word die bal bitter sterk al vorentoe gevat. Maar Dolphins se verdediging is net so goed, ontmoet hom daar so. En daar trek die bal weer in die agterlyn en af. En die stutte gooi soos Wafre slot hy naar. Trek hy, ouders, daar trek hy. En hy soek, maar daar is niemand om hom te help nie. Atjevucho. Skeisregter sê, meneer. Jy het jou helemaal van die kant afgekom. Die Rongwa is die man wat hy spoed hard in toon stel vir ons Donovan. Ja nee, hy het bitter goed gedoen laas week vir die tweede span. Nou het hy die oproep gekry daar na die eerste span toe. Keenan Walters wat daar skop kantlijn gaan opsoek vir Dolphins. Hulle kry die kantlijn ouders, hulle het hom gekry net so 3 meter buitenkant hulle eie kwartgebied. Die wedstrijd lyk net, hy kom nog nie aan die gang hier. Beslis Donovan, dit het nou ook door my mind gegaan hier. Rikke en stoote. Ja, hulle. Stampe en stoote. Ja, stampe en stoote oud is hulle. Hulle gesels en hulle kyk toch mekaar uit. Maar ja, kom ons kyk wat gebeur met hierdie lijn staan. Dolphins het nou die hele tijd hulle lijn staan en verloor. Ja, en hy word mooi gewen. Mooi gewen daar. Romario Djanga, die kaptein, met die bal daar terugklap. Dolphins gee hom lekker lig in die achterlijn en af. En daar verloor die bal daar voor en toe. Die bal word daar opgeteel daar. Kudus wat weer bal besit win. En Kudus het die bal besit hier so. Maar jy kan sien, Otis, jy kan sien, Dolphins wil elke bal, kijk daar, hulle stel eens belang om enig iets anders te doen nie. Hulle wil net die bal kry om. En daar trek Kudus, daar trek Scott. Scott win dan wat daar. Paar meter daar van die doellijn af word hy gekeer. Aan die haakskien gevang word. So, ons noem het een skaapvang. Daar sê Donovan. Dat is wat een skaapvangiekie. Yes, briljant gedoen daar door Dolphins. Mooi verdedig daar aan die kant van Dolphins. Maar daar trek Newman, daar trek hy. En hy gee na en daar trek hy. Scotty. En Scotty gaan oor aan die hoekie. Ja, gedaan Newman. Kaptein, het dit gewys. Maar na so moet het gedoen word. Onselfsigtig om te speel uit die bal. Goeie dinge hier vanaf Kudus kant af. Dolphins sal moet na die party toe kom. Kom ons kyk net daar, kyk weer ouders. Sal ons sien, kyk hoe trek Newman daar deur. Sien jy ouders, hy kan self ook gegaan het. Daar is die hand na by Romy. Maar ja. Goeie spel. Bitter goeie speler. Newman ouders, hy het al ons land verteenwoordig op die hoogste vlak van rugby. Ja. Met die wereldbeker.
En jy kan net sien die ervaring wat hy daar deurbring. Ook dan as kaptein vandag van Kudus. Ja, en daar in beeld sien ons Lloyd Jacobs. Hy sit ook met 'n besering. Allemaal manne wat uitsit. Kudus het so plus minus 10-11 beserings uit is. Maar kom ons kyk wat maak Scott hier met die doelskop. Met die verdoeling, ja. Skare praat lekker saam. Kom ons kyk, stref met sy rechtervoet. Wat maak hy? Ja, dus daar rechts voorbij auto's. Daar sy 5 punte dan vir Kudus en 1 punte vir Dolphins. 15 minute van speeltijd is dan reeds voorbij. Yes. Hier is Boota ook self daar, die waterman vandag. Draai die water op. En dat dink my Ras Erasmus. Ja nee. Gaan geer hy finale niesie daar, luister. Moet seker maar vir Chrisander ook 'n paar ligte kry hier in Malvesoutus. Walters gaan haar van die Malikolletjie afskop. Hy tref hem bitter goed. Kudus is daar onder die bal. Henry de Sout. Hy klop die eerste verdediger. Maar Dolphins se verdediging hou bitter goed. Snash. Skeisregter se arm is daar uit. En hier trek Kudus. Kryk swart daar met die bal en gaan grond toe. Nes het hom weer daar, hy gee daar vir Scottie. Swaai hom vir Scottie. En Scottie gaan daar weer halfgaping en hy gee hom binnenkant hier so vir Irongwa, maar skies dit te sien hier, Dolphins. Ongelukkig Dolphins, het julle nie hier uitgerol hier nummer 7, jy het nie gerol nie. En Kudus kan nou vir hulle self verligting bring hier so. Scottie wat dan kantlijn toe sal gaan. Ja, en hy kry die kantlijn. Belangrik is om die kantlijn hier te kry. Hier kom praat die manne weer. Boodskappe word daar afgegee. Ja, Lensley Roberto, wat hierdie bal in die lijnstang gaan sit vir Kudus. Ek moet sê, Dolphins wat hulle goed van hulle taak kwyt. Ten opsigte van elke hele spelpatroon, boonbehalwe paar foute wat gemaak is. Yes. Hou hulle vir Kudus. Hulle hou vir Kudus, mooi outes. Kudus bly hier so in hulle eie halfgebied. Hulle bly in hulle eie halfgebied. Hulle kan net uit hulle halfgebied uitkom nie. Daar gaan Kudus mooi op aan die liggen. En as Dolphins van die bal wen daar. Wat goed verdedig daar aan die kant van Kudus. Maar die skeidsrechter sê nee. Kudus het die bal hier voorin te verloor by die lijn staan. En so kort wat daar praat. Ja. Kutsius, vandag die visie kaptein daar oud is. So dit was een redelike groot skommeling hier in die Kudus-span. Hulle speel vandag sonder die ervaring van 'n Kemmer in Langenhoven. Maar ja, kom ons kyk wat gebeur hier so. Dolphins gaan die bal hier so in die skrim in sit. Alex Moorts. Moorts. Heel wat stil geraak. Hy sit die bal in. Geraak. En Nes is daar by hom. En skeisregter sy hart op sy vlekje. En hy gee die stans om haar vir Kudus. Die druk was hopeloos te veel haar vir Dolphins Outes. Rietekrag daar Outes. En Scottie gaan weer eens kantlijn toe. Yes. En hy kan het in opsoek. Op hem maar. Ons kijk waar die bal uitgerol het. Bal is hier voor die halflijn. Hier bij die halflijn outes. Scottie wat dan voor Dolphins heel wat terugdruk. Ja nee, hulle het sommer nou vir Kudus reuse verligting gesorg voor outes. Lensley Roberto wat reg maak. Gooi weer ver achter. Nee, dit is heeltemal skeef outes. Skeef. Hulle sal moet hulle lijnstaande reg kry. Hulle sal met hulle lijnstaande heeltemal reg kry. Het was Henry Rousseau wat so goed gerank het daar vir Kudus. Maar soos jy sê, dit was skeef. Dolphins het eerder besluit, nee, hulle gaan die lijnstaande vat. Geen wind, maar die manne bly gooi skeef, Donovan. Ja nee, outos, is basiese dingetjies hier so. Kom ons kyk wat gebeur hier so met hierdie lijnstaande. Tjan Strauss, wat hierdie bal gaan aansit vir Dolphins in hierdie lijnstaande. Bitter goed daar gedoen met Dolphins, half gaping daardeur. Goed gehaarkend daar. Bitter goed daar gedoen door Dolphins.
Bal word dan geplaas, opgetel, voren toe gedryf. Romario Zanga wat daar kaptein wys wat en hoe dit moet gedoen word. Beste regter sê nie, dat was hoogtek, hoogvat hierso, wat jy moet hier van die merkie afkom. Kom ons kyk of Dolphins gaan palen toe. As ek Dolphins is, dan vat ek hier die bal en ek schop palen toe, wat ek punt op die telbord kry. Nee, hulle gaan die kantlijn opsoek. Waardevolle drie punte daai, nee. Ja, nee, hulle gaan die kantlijn opsoek, hulle soek die kantlijn op, ouders. So Dolphins voel, hulle is in hierdie wedstrijd, ouders, hulle ja, voel. Ja, ja. Hulle voel, ek is in hierdie wedstrijd, dit is ook om ons hier gaan palen toe skoppie. Walter sê die hele tyd hier, voordat die wedstrijd begin het, van die merkie af, het die palen toe geskop en het een sekier deurgejaag. Tian Strauss, wat daar sy instructies by ou boer Gino kry. Kom ons kyk wat gebeur hier so. Hulle gooi aan. Gooi hulle die bal in en die bal is daar achter. Terug een klap afstemmen. Gregory Namasep. Daar trek Dolphins, dier een halfgaping is hulle. Goeie werk hier dier Dolphins. Nee, maar daar gaan Dolphins. Daar gaan Dolphins. Dolphins is etelike meters af in die doelen af. En Kudus sal hulle keer moet ken. Tian Strauss. En Dolphins het die bal daar. Tian Strauss vir Dolphins. Dolphins het die bal. Hulle het die bal en hulle probeer hier by die kleinkantjie omkom, maar die verdediging hou daar so. Verdediging hou, altes. Dolphins moet die bal vinniger daar uitkry. Kan nie die bal so lang daar hou nie. Hulle is so 2 meter van die doel en af. Hulle probeer en hulle probeer en hulle probeer. Ah, verloor hulle die bal daar voorin toe. Skeidsrechter is daar hard op sy vleikie. Skeidsrechter sê nee, manne. Julle is nie van die regte plek af nie. Dolphins wil die sê ons gaan vir Kudus hier voor aanvat. Is reg Dolphins. Moors met die bal uit aan, vakkel aan. En dan word daar sterk vorentoe gedryf deur Dolphins. Bitter sterk daar vorentoe. Verdediging kan bitter goed daar ontmoet. Moors hulle op. En daar kom hom maar vir die agterlyn. Daar het Dolphins nog steeds bal besit en as 'n strafskop daar vir Dolphins. En die bal gaan aan die agterlyn en af. En word hy oorgesit daar met 'n skoppie daar. Taktiese skoppie. Daar trek Dolphins. Ongelukkig verloor hy die bal. Goeie verdediging, briljante verdediging daar teen Dolphins. Yes, briljant. Uit en uit briljant gedoen daar. Ons kyk net gou daar. Wonderlike skoppie daar. Ronaldo Tiergaard wat daar met die bal en al uitgebuit word. Skeidsrechter praat daar, hy sê vir die manne, julle moet by die regte kant wees. Julle kan nie by die verkeerde kant wees nie. Dolphins nog steeds met die bal besit. Alex Moort plaas die bal. Kudus wat saamtrek daar, daar word hard gepraat deur Justin Newman, die kaptein. En die man is reg. Die man is heeltemal reg, ouders. Dolphins moes hulle 3 punte gevat het. Ek is 'n voorstander vir dit. Maar hulle besluit, hulle gaan hom weer vat. Hulle tik hom hierdie kant toe. Probeer bietjie die oopkant. Nog steeds is die verdediging daar. Moort wat hom weer swaai. Agste man wat hom kry, beer vorentoe. Bal is nog steeds beskikbaar af vir Dolphins en hy gaan aan die agterlyn en af. Maar die verdediging is daar. Die verdediging is daar so. En ja. Uit en uit was die verdediging bitter goed daar so. Sien jy, dit is as jy jou 3 punte vat. 3 punte bly 3 punte. Jy bly net al so anders gewees het, Donovan. Ek hoor vir jou. Ek hoor vir jou, Donovan. Jy vat jou 3 punte, as jy jou 3 punte het, dan gaan jy weer terug, want die bal word weer op jou afgeskop. En dan kan jy daar vanaf weer sterk vorentoe toe kom. Maar ek moet sê, Dolphins het hulle tot dusver goed gekooid in die scrums. Hulle het hulle man gestaan. Neus gaan hem insit. Ek sê, man, julle armpies moet opwees. Neus sit die bal daar in. Daar kry jy die bal uit. En Kudus besluit hulle gaan hardloop hier. Van hulle eie doelgebied af gaan hulle hardloop. Lucio Isaks wat daar op grond toe gaan. Bal is daar beskikbaar en die bal wordt lekker rondig hier so.
bitter goed daar skoon gehard gedaan so. Kan dit sê wat daar in beheer betrap word? Maar kom agter toe uit en daar kry Scotty om. En hy soek verligting? Ja, en hy kry verligting net so. Hy kry verligting so 2 meter buitenkant die kwartgebied van Kudus. Maar hulle sit hulle self onder geweldige druk uites om in hierdie gebied te speel. So kom ons kyk of Dolphins hier kan Hassie die hoed uittrek. Ja. Ek is 'n voorstander daarvan uites dat hulle hulle kan Hassie die hoed trek. Die eerste ja, trouwens wat die bal daar gaan ingooi, Donovan. Die bal moet net reg ingegooi word. Daar word hy weer gewen daar. Prachtige werk daar. En is Nes daar, sommer Nes voor daar oor die kantlijn geboender. Heeltemal weer, is Kudus weer onder druk. Soms keer is het nodig, as jy die bal kan klap, dan kan jy die bal met albei hande vang, Otis. Ja. Ek moet sê, Kenneth Siebeb, hy impress met Donovan. Yes, Otis, hy die afgelopen wedstrijd het hy bittergoed gespeeld. En as jy sien, hy is ook die man wat daar alles roep daar voor in die lijn staan. Daar word die bal gehoppel en gehoppel en die bal gaan weer kante toe. Skeidsregter sê manne, Otis, die atmosfeer is daar, maar die wedstrijd wil net nie aan die gang kom. Ja, beslis Donovan. Die atmosfeer is daar, maar niks kom aan die gang. Ons nodig gevonk. Ons het nodig iets. Dolphin moes moontlik palle toe geskop het, dat ons daai druk op Kudus kon gesit het, dat ons bietjie die wedstrijd kon sien oopgaan het, want die wedstrijd is nog baie toe. Daar gebeur eintlik nog niks nie. 25 minute verstreke, 5 punte vir Kudus 1 en dan nog geen punte vir Dolphins hier op die Tamariskie Stadium in Swakopmund. Ek het jou gesê, Otis, tussen hierdie vier lyne, is dit nie so makkelijk soos daar buitenkant gepraat word hier. Ja, ja. Dit is Alex Moerts met die bal. Hy sit hem in, wat hard geskrim. Hard geskrim daar, nou, hierdie keer is die persie wat vir Moerts onder druk sit. Hier trek Kudus hier van die kant en af. En dit is bitter belangrike skaapvangetjie daar so. Op die ronde. Yes, dit is een bitter goeie skaapvangetjie daar. Dit sou so anders gewees het as hy skaapvangetjie nie daar was. En daar trek die manne daar in die middelveld. Anthony Boewit. Dit is beskikbaar. Daar gaan die bal haar. Is die man wat hom daar bitter sterk opvat. En die bal is beskikbaar hier so. Nes wat na sy opsoens oorweeg daar. Scotty is daar die halfgaping. Bitter goed daar verdedig aan die kant van Dolphins. Skeidsregter is daar hard op sy vlekkie. Hy sê, maat, jy moet van jou eie lichaamsgewig moet jy gebruik maak, so jy kan nie leen op jou lichaam nie. Kom ons kyk, wat is Kudus se plan? Nee, hulle gaan die kantlijn opsoek. Skeidsregter sê, manne gaan na 10-3 terug. Die bal is daar uit, so tussen die kwartgebied en die doellijn van Dolphins. Nou sit die belangrike ding op, is kry die bal in die lijn staan reg. Ja. En dan beweeg jylle daarvan of kan jylle dan sterker voor en toe beweeg. Die manne het lyk vir my, hierdie 14 van Kudus, die rongo het nou bietjie gesorg vir vonke hier so is. Ja, beslis Donovan. Hy word die bal ingesit, mooi gevat deur Enzo Kotse. Dit is vastgemaak. Nes het daar. Nes wat daar een fopbeweging uitvoer. En Kudus het die bal nog steeds onder beheer daar so. Hulle drijf daar, hulle drijf voor en toe. Dolphins sal hulle keer moet ken hier so. Mooi gedoen daar aan die kant van Dolphins. Om die beweging te stuit. Die bal is beskikbaar daar. En daar word die bal. Kotsie wat daar die bal verloor. Hy is baie kwaad vir homself. Hy verloor die bal daar. En dis een skrim daar vir Dolphins. Dolphins het een skrim daar. Ken het Siebeb. Wat hom daar gaan opjap. Hom weer aanmoedig. Ook dis hulle noem dit. Die plus 1 beteken die eerste balontvanger. Skuif die bal aan die volgende groep toe. En dit is die plus 1 wat daar plaasgevind het, Kotse kon hom net nie mooi
en sê hulle daar nie. Anders was daar weer punte daar op die telbord. 30 minute verstreek in hierdie wedstrijd. Amper 30 minute, ons is in die 29ste minuut, Donovan. En dit lyk asof Kudus se skrim nou dinge vir hulle beginne doen. Yes, hulle begin in momentum kom uit is. Elke keer sê die skeidsregter vir Dolphin speler, maat, jy moet hoër bind. So jy moet, as jy kan mooi sien, uit is sy arm is in 'n vee beweging. Ja. Hy moet hom volstrek en dan kan hy dit inbring. Hy kan nie van die begin af in hy bind beweging is nie. Kyk nou net, gaan nou weer wat er mooi gewees is. Wat er mooi daar sy. Daar skrim hy nou reg. Hy moet die bal insit. Daar sy. Alex Moerts. En daar word daar geskrim daar. Daar word geskrim. Alex Moerts. Dolphins doen bitter mooi daar. En daar trek hulle. Daar trek Dolphins. Ongelukkig verloor die bal daar na vore. Lienzo Losper spoedvraat. So byna. Skeidsregter sê, nee, ons gaan eerder die lyn staan verkies. Sy kranige 100 meter atleet, 200 meter atleet, hy mannetjie Donovan Lienzo Losper. Ja, dit sal nou lekker gewees het om te sien, ouders. Hoe trek hy daar die kant lyn af? Ongelukkig het die bal verloor. Ja, gaan Kudus op. Arangies het glad nie, is daar nie daar verwacht nie. Ook dis verskrikkelike baie aanslaane en goeikies wat plaasvind. Ook dis Arangies het glad nie, die bal verwacht nie. En dit is net gelijk asof die bal net op hom neersak. En ja, hy was glad nie voorbereid vir dit wat op pad na hom toe was nie. Dolphins doen bitter goed, ouders. Ek moet dit sê. Hulle hou hulle self in hierdie wedstrijd. Hulle moet net leer om, wanneer hulle punt op die telbord kan sit, sit punt op die telbord, want jy sit die ander span onder geweldige druk en hulle kan dan net meer en meer voete maak. Daar is die bal achter beskikbaar. Ja, Gregory het bitter goed daar gedoen en die bal is daar op die voete. En die bal word hier rond wat die bal daar onder sy blad. Jy kan duidelijk sien, hy gaan nie die bal pas. Aangee nie. En dit wil net lyk asof dinge net so in heeltemal stadig gebeur. Skeidsregter sê, ja meneer Newman, jy moet asseblief die bal plaas. Jy kan nie rol en rol en rol met hom nie. En dis so, kom gratis uit die tronk. Daar sê, Kenan Walters. Walters gaan haar die kantlijn opsoek. Tref hom maar met sy linkervoet, wat maak hy? Ja. Hy kry hom daar by die alflein uit, ouders. Ek dink beide van hierdie spanne ouders, hulle sit hulle geweldig onder druk om die dinge te perfect te wil doen. En jy weet, as jy dinge so perfect wil doen, dan is foute gewoonlik by die voordeur. Ja, ja. Bring bietjie die wedstryd tempo op. Maak hom bietjie vinniger, beide van die spanne, maak die wedstryd tempo vinniger. Moenie die wedstryd tempo net so stadig, eenvoudig hou nie. Nou was het Dolphins se agterlyn wat hier aan die gang moet kom. Bal wat daar amper geonderskep. Is nog steeds balbesit, maar nou word balbesit geswaai. En dis Nes daar met die bal in die hand, en hy gee hom daar. Vir Scottie. En dis Henry. Goeie afstand, okay. Aan die kanaal van Henry. Wat die bal weer voor en toe verloor, dus hierdie kant toe. Spesiekter sê, nee, gaan terug manne, gaan terug. Sê die gamsep. Niks het hier gebeur he. Die man is net uit die so. Spesiekter word daar reg gehelp, daar was een aanslaan daar so. Hy gedeelte was al reeds aanslaan. Daar gaan geskrim word. Yes, ouders, en jy sien die wedstrijd wil net die momentum vang nie. Ek en jy raak opgewonde en niks gebeur verder weg van ons af. So kom ons kyk wat gebeur hier met hierdie vaste skrim. Dolphins was nou lekker in beweging.
al word hy ingesit in die vaste skrim. Moets wat hem daar aan sê. Namens sê vir onmiddellik hy bal optel, maar Nes is by hom. By hom, hy is op hom. En hy is deur haar deur half gaping is Walters. Maar die verdediging ontmoet hom daar, daar word 'n steekskopie vorentoe gesit. En die bal word agterna gesit. En is die Dolphin speler, maar ja. En is die van wat hom daar agter het en kom ons kyk haar trek hy. Sien jou, dit is so stadig wat dit plaasvind, so stadig. En daar word die bal gegee, kyk daar. Het lyk of alles net in drie rad gebeur, niks gebeur regtig. Kyk daar. En daar gaan die bal. Skeisregter, wat sê jy nou? Skeisregter sê daar is 'n aanslaan hierso. Dink hy kon bietjie die voordeel toegelaat het dat ons bietjie rugby gesien het. Want dit is dan so baie, dit is net so baie skrims. Skrim hierdie kant, skrim daardie kant. Opkolom deur net skrim, skrim, skrim. 35 minute verstreke, 5 punte vir Kudus en nog geen punte op die tellbord vir Dolphins. Het lyk so of Kudus half leierloos speel, ook dis gewoonlik. Nes wat weer gaan ingooi, ja. Daar was 'n foploopie en hier trek Kudus hier teen die kant af. Daar trek hulle en nog steeds word die balle nie reg. Reg word die balle nie aangegee en weer skrim. Ek wil amper sê hanteer foute ry hierdie wedstryd onderin. Natuurlik ook dis. Dit sê skeieregter sê daar's 4 minute oor in hierdie eerste helfte. En ek dink ons gaan 'n moontlike net 'n beter tweede helfte sien ook dis want hierdie wedstryd kom maar stadig aan die gang. Maar krediet aan Dolphins wat hom ook so hou. Moers met die bal in die hand, die man is sak vir die skrim. Skeidsregter Enrico De Plessis hou 'n wakende oog oor hierdie skrim. Kudus wat vorentoe weer, ver vorentoe weer. Ja. Wat 'n skrim ook is. Wat 'n skrim. Roumachine in die gang hier. Ja. Inderdaad, inderdaad. Spotty gaan weer die kantlyn opsoek. Tino Tirare wat daar praat. Ook is die vaste voorspelers van Kudus, jy kan gesien dat hulle het besluit, luister, kom ons maak bietjie iets by hierdie wedstryd, laat ons net iets aan die gang kan kry. Ja. Daar is nog 3 minute van amptelike speeltyd oor. En ek dink daar sal Roberto Lensley met die bal daar in die hand. Altyd sal daar bietjie hard gesels word. Weer een skeef outus. Wat gaan hier aan outus? Wat gaan hier aan? Skeef op skeef op skeef. Dit bly so. Kan sien daar. Angel Kotsie glad nie gelukkig nie. Hallo man. V1 brother. Hallo man. En ja, kom ons kyk. Wat gebeur met hierdie lyn staan? Seibek is natuurlik daardie man. Ah, Seibek. Weer een skeef oud is. Nou ek dink nou gaan Kudus maar seker die skrim vat. Kudus wat die skrim. Hulle wys onmiddellik oud is. Hulle vat die skrim. Ja nee, hulle het my soos 'n boek gelees oud is. Nog so wat 2 minute plus skeidsregters tyd oor in hierdie wedstryd, die eerste helfte wat dan begin uitloop. En dit is 5 punte vir Kudus en Dolphins met nog geen punte, maar dit is dan ook 'n wedstryd wat maar ruk gaan. Inderdaad, ou, kom ons kyk na hierdie skrim wat gebeur of Kudus ietsie hier in die agterlyn het. Agterlyn beweging wat gaan plaasvind. Nes wat hom insit, hy word Omtrent is. Daar kry Dolphins is daar wen Dolphins die skrim. Daar wen Dolphins die skrim. Wel gedaan Dolphins. Wel gedaan. Dit is beslis nie oor totdat dit oor is nie. Daar sê dit is een vir jou, een vir my. Daar sê. Wel gedaan Dolphins.
netjes gedoen daar aan die kant van Dolphins. Hulle moet die bal vinniger agteruit kry ouers. Die skrimskakel van Dolphins kom stap heeltemal oor. Skeidsregter. Sal werklik waar kyk beide van die twee skrimskakels, hulle kom verby die punte. Dis hoekom Dolphins hierdie kant teen ek gang kan kom hier en Kudus daai kant teen kan aan die gang kom by die skrims uit hier. Maar kom ons kyk maar na hierdie lyn staan ouers. Kom ons hoop hierdie ene is reguit. Daar sê Tian Strauss met die bal daar in die hand. Hier skeef ouers. Nee. Ja, dis kyk dat sê kom ons gaan maar aan met hierdie ene. Kom ons gaan aan en daar word die bal in die middel van die veld verloor. Daar trek die manne daar af. Halfgaping daar. Die bal is al beskikbaar. Nes wat sy options oorweeg. Dit is hopeloos te stadig daar. Is hopeloos te stadig. En Dolphins kom mooi daar deur. En Dolphins vat hom daarvoor. En Dolphins het die bal daar so. En daar kom mama sê daar met die bal in die hand. Maar jammer, hulle sê nee, jammer Boeta. Daar was obstructie daar. Skeidsregter roep daar. Kom ons hoor. Skeidsregter sê ja, wag, kom ons kyk wat. Gaan die skeidsregter daar uit sy sakkie dal. Niks van hy. Geel manier, 'n geel kaart daar vir Dolphins. Nou gaan dit bietjie moeiliker gaan vir hulle ouers. Dis Gregory wat daar Namasep wat daar 'n geel kaartjie kry. Agste man van Dolphins. Ja, ek dink die man het bietjie pas kry daar vir 10 minute. Hulle het bietjie daar in sy kop geklim ouers. Hy moes dit maar net gehou het. Die manne sê wat gaan die manne maak? Haastak hulle die bal. Hulle wil hom nie voorhou. Daar gaan Dolphins bitter goed daar oor die bal. Daar kom die tweede vlag en hy's die bal daar beskikbaar en die bal kom agtertoe. Daar trek die bal aan grond langs, daar trek hy. Daar gaan die bal en daar trek die manne. Daar is Walters en hy gee hom na Ronga, maar hy kry man en bal gelyk. En die bal is daar beskikbaar, maar daar is niemand om die bal daar te kry nie. Kan jy nog glo? Anthony Hoebe wat daar die bal gaan optel. Daar sit. Want kyk hoe staan die Kudu spelers buitenkant. Hulle is buitenkant. Doen die eerste ding reg. Gaan by die afbreekpunte, kom by die afbreekpunte uit. Jou hele voorspeler staan buitenkant. Kom by die afbreekpunte uit. Hardloop jou die losgemaal skoon en beweeg daarvan af. Dolphins gaan hom net uitskop en ons gaan nou vir 'n halftyd. Daar sê kykers, ek hoop julle het hierdie eerste helft geniet. Ons gaan gou rekeninge betaal en dan is ons terug vir die tweede helft. We are all seeking connection to each other, to the world, to the spaces we exist in. Sportsmanship right now from the lads. 1.85 for the national record. He has another chance and it is a goal from Vindo Kahan. Wijs, hij zegt, ja, is er aan hier trekken. Hij bal heeft mij grondgepad. Ja, hij heeft grondgepad. En dan zien we het. So, we will be doing this. More advanced, slightly advanced. Do, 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 do. So, is jou trolley reg? Want... I love it. So then... Kickstart our countdown at number 5 with this one. Netwerk TV se Klets Kompas gesels ons nuus van 'n maandag tot donderdag. Ons kyk ook na die weer en meer. Stories wat jou raak en stories wat saak maak. We've made a mistake
in denying me bail, and they've made several other mistakes in many other cases. The channels that teach us something new or reflect our expression. So it goes beyond switching to the right station. It's about choosing the experience that can adorn the present, dressing it with our tastes as we expand our preferences, because what we are actually connecting to is boundless, limitless human energy. And this is the spirit of NTV. On the 24th of November 2024, all prepaid meters will be affected by the TID rollover. TID stands for Token Identifier. All prepaid meters have a TID that identifies when prepaid electricity was purchased. It ensures that tokens cannot be used more than once. On the 24th of November 2024, the TID life cycle of all prepaid meters will expire. As a result, the TID value on all prepaid meters will roll over to zero. To be able to recharge your electricity after TID rollover, you must ensure that you update your meter before the 24th of November 2024. There are two ways to update your meter. 1. An Erongo Red employee or appointed contractor with an identification card will update your meter for you. A detailed schedule of when Erongo Red will conduct meter updates in your area will be shared on all media platforms. 2. You can update your meter yourself. Visit or call any Erongo Red office for assistance. To check if your meter is updated, enter hashtag 005 hashtag on the keypad. A code will appear on the screen to indicate your meter status. Remember, you must ensure that your meter is updated before the 24th of November 2024 for uninterrupted vending. For more information, visit any Erongo Red office or call us toll-free on 96000. Erongo Red, power to the people. In 1994, a group of Namibians saw a need for a grassroots Namibian medical aid fund. The Prosperity Medical Aid Fund was born right here, among the hardworking fishermen and shipworkers of Walvis Bay. In 2001, in order to establish a fund focused on its members that put their health first, the fund formed its own identity away from its administrators, Prosperity Health. It was named Renaissance Health as a symbol for the renewal of medical funding in Namibia. A transformation in health. Renaissance members voted for their first board of trustees who would carry the fund forward for all Namibians. By 2010, Renaissance had members across the entire Namibia, a fund founded by Namibians for Namibians to ensure access to quality healthcare. In 2020, RMA was put to the test with COVID-19. Supplying life-saving oxygen machines door-to-door to members when our Namibian hospitals were full, saving many of its members' lives. RMA is not just a medical aid fund, it's a partner in health for its members, whether through our chronic compliance programs or yearly wellness checkups. RMA was started by you. It belongs to you. A proudly Namibian-first medical aid fund providing the best in care for all Namibians. Renaissance Health Medical Aid Fund, serving Namibia since 1994. RMA, your health comes first. Thank you.
Welcome to Namibia, where adventure meets tranquility. With Enjoy, you have access to a wide range of accommodations to suit every traveler's taste and budget. Experience the finest dining and hospitality Namibia has to offer. Booking your dream accommodation is just a few clicks away with Enjoy. Join thousands of happy travelers who have trusted Enjoy for their Namibian getaway. Your gateway to unforgettable Namibian adventures. Visit us today at enjoy.my.na. Kijkers, die tweede helft gaan ons op pas begin. En dis Walters wat die bal vir ons, of hierdie tweede helft vir ons gaan begin. So ja, kom ons kyk of hierdie tweede helft vir ons bietjie meer gaan oplever. Ek het so gedurende die breek ook te sit ek vir Jacobs raak geloop. En dus die vraag kom, hoe sê besering, toe sê vir my nee, hy kan nie wag om volgende week terug te wees nie. Hy moes bietjie nog hierdie week uitsit. Ja, dit was goeie nuus. Yes. Vir Kudus. En daar begin die manne te trek uit as en die bal word sommer nou daar lekker, kry sommer lekker lig. Gattie. Weer op sy bene, hy rol en weer op sy bene. Skeisdrechter sê, jy was nie gehou nie, of jy moes, As jy jou knie die grond raak, dan moet jy die bal los, outes. Want ek dink is die regte interpretatie. Jy moet die bal los en dan kan jy weer opstaan en dan kan jy weer die bal van die grond af optel. Yes, maar yes. Jy kan nie jou momentum gebruik om net om te rol nie. Dolphin soek dan hierdie kantlyn op. Hulle kry nie die kantlyn nie. Scott sit hom hard op sy voet daar in die oorkant. Die bal rol. Daar word 'n lekker steekskoppie vorentoe gesit. Kom ons kyk wie is onder die bal daar in. Henry Gamsip. Daar die bal jag. Rongo kry die bal daar en hy gee maar lekker hoog lig langs. En die bal rol en die bal rol. Ronaldo Diergaard daar vir Dolphins heel agter. En die manne gaan daarop en daar trek Dolphins. Wel gedaan daarsom, maar pragtig daar verdedig. Skeisregter sê, Almaat, jy het van die kant af gekom. Dolphins kan weer vir hulle verligting hier kry hierso. En dit lyk vir my die wedstrijd het nou bietjie lewe gekry. Die tweede helft het sommer lekker begin. Yes. Tweede helft, 5 punte vir Kudus. Steeds geen punte op die telbord vir Dolphins. Die punte lyk nog steeds hier so 5 vir Kudus en geen vir Dolphins, maar Dolphins hulle bly in hierdie wedstrijd outes. Ja. Dit skat jy dat hulle nie in die wedstrijd bly nie, hulle bly in die wedstrijd. En natuurlik daar word rondgespring en daar word dan wild teruggeklap, maar Dolphins stel op. Skeisregter sê nee, kom terug manne. Bal was daar verloor af vorentoe. Shaitan Besser wat daar vorentoe weer. Enige oomblik outes kan hier gebeur. Dit is glad nie 'n plek wat jy moet net gerus moet bewees nie. Skare is hier, weer is lekker, is net die spanne wat moet kom opdag, Donovan. Yes, hulle sal definitief nou kom opdag. Definitief outes. Hier is nog 38 minute van rugby is nog oor. Kom ons kyk. Nes wat die bal gaan insit in hierdie skrim. Die bal is hier by die nummer 8 haven Kudus. Sien jy daar outes, sien jy waar is daai skrimskakel van Dolphins omtrent. So ek weet nie, daar trek rond was. Outes, sien jy dit lyk so maar lekker hierso. Skeisregter is daar hard op sy vletjie. Hy sê hulle terug. Maat, jy het die bal geslaan daar.
Kom ons hoor wat sê hulle nou. Hulle gaan nou daar beraadslag met mekaar. Daar is 'n kaartjie daar. Daar's 'n kaartjie daar ook vir Dolphins. Ouders nou raak het moeilik. As hulle by 13 manne wees. Ek hoop nie dis 'n kaartjie nie. Maar ja, daar's 'n kaartjie outies. Nog een minder. So, Dolphins speel nou met 13 manne outies. 13 manne hier op die veld. So, kom ons kyk. Wat gaan doen? Scottie gaan die kant in opsoek, definitief outies. Ja, hy kry die kantlyn. Het er goed daar gedoen. Deur Irongwa, maar ongelukkig. Dit was Engelsman sê scramble defense outers. Hier word plaasvervangers opgebring. Dit is Nes wat af is en Polster wat op is. En dan lyk het vir my die hakker Lensing gaan ook nou af. Hy gaan ook nou af en dis koning wat vir hom kom vervang. So Kudus, hulle het plaasvervangers hier opgestuur en begin het om die tempo te lig. Dolphins wat hou met 13 manne op hierdie stadium. Telling wat nog steeds op 5 punte staan vir Kudus. En geen punte vir Dolphins. 2 geel kaarte aan die kant van Dolphins. Daar was die bal in die lijn staan. Outers, ons het een lijn staan gehad wat reguit is, Outers. Vereens, ja. Outers, ons het een bal gehad wat reguit is. En die mannen kry die bal daar en die mannen gaan bittersterk aan voren toe. En so goed sien. Mooi opgesit daar so. En daar is die bal beskikbaar. Daar trek die mannen. Verdediging hou bitter goed aan die kant van Dolphins. Skeidsrechter sê, nee manne, julle is heeltemal onkant. Meneer Henrico Du Plessis in beheer van hierdie wedstrijd vandag hier op Tamariskia Stadion. Dit is Kudus wat vir Dolphins pak. Ja, 45 minute is verstreke van hierdie wedstrijd. Ja. En dit is nog steeds 5 punte vir Kudus en geen punte vir Dolphins. Manne, traf daar klaar beraadslaging gedoen en gesê koning, okay. Plaasvervanger koning en daarom die bal in die hand is. Hy is die eerste man wat die bal reg gekom ingegooi het, outers. Ons moet hom applaus. Daar sy. Ons kyk, hy ken sy werk. Yes, maar laat ons nie te vroeg praat nie. Kyk weer eens. Weer, ja, prachtige doen, maar weer eens daar so outers. Hierdie keer kry hulle nie die balie. Ah, kom die bal uit. Kudus kan die bal weer hier by Dolphins se kwartgebied insit. En hulle braadslagging is aan en die manne praat en die manne sê nou vir mekaar. Kom ons kry 'n bietjie bubblegum in ons hande. Dat ons die bal kan vang. Daar sit koning om weer in hierdie keer doen hulle dinge reg. Yes. Die manne dryf ja bitter sterk aan vorentoe. Die rolmaalbeweging is aan die gang. Hoe draai die stof daar, Donnie? Ja. Die rolmaalbeweging is aan die gang, Outers, en hulle gaan nog steeds vorentoe. Daar die bal wat mooi daar neergesit. En hier kom die bal achterlangs. Wat die hoon doen, wat in haar gang en Justin Newman sy aan sit. Dis PJ Walters wat daar die bal het, Outers. Wat sy man soos een vierhoekie stokkie daar. Van die stamp. Van af, alles af, skeidsregter, wat sê skeidsregter nou? Manne, julle moet rustig wees. En ja. Die manne sê, ja, kom ons kyk wat hulle hier gaan maak. Hulle gaan die bal, nee, hulle gaan die kant in opsoek. Scotty, wat hom uitsit daar. Die bal is daar agteruit, Outers. Dit is weer 'n gebroke speel. Outers is fout op fout. Dit is net fout op fout. Ja,
daar kan een terugkom nou. Daar kom de Dolphins kom terug. Zijn nummer 8, Gregory Namasep. Gregory Namasep is terug. En hij was werkelijk een man wat een verschil kon maken met zijn tegenwoordigheid. En Kudus kon geen punten aanteken voor 10 minuten wat die man van die veld had gezien. Kan je nou meer? Kan jij dat nog voor iemand vertellen? Dat wijst jou, Dolphins is hier met het doel. Yes. En Dolphins is nog steeds met 14 mannen oud is. En kom eens kijken. Geen punten aangetekend, Donovan. Ja. Daar begin die mannen te haarklop. Hier diep uit hulle gebied uit. En Newman trek daar. Daar trek Orangwa. Hy klop die eerste verdediging, hy klop die tweede ene. Die derde ene kry hom. Die bal word haar. Dolphins, bitter goeie verdedig daar aan die kant van Dolphins. Maar ook geen ondersteuning. Hulle dra aan basis terug daar. Ja, daar is die ondersteuning. En daar skeidsrechter gaan weer iemand huis toe stuur. En sê manne. Daar, wat sê daar vir Dolphins? Nog een kaart, daar is Dolphins weer op 13 manne. My wereld, Donovan. Kudus het besluit nie, hulle gaan hom nou hier voorhou. Hulle gaan hom nie daar kantlijn mee opsoekie, hulle gaan niks anders doen nie. Hulle hou hom maar voor. 50 minuten verstreke, Donovan, kan jy nou geloof? Dolphins wat hou. Een 13 man Dolphin wat vir Kudu hou. Hallo, hulle bitter mooi autos. Daar word die bal getik. Dolphins wat dan vinnig opbeweeg. Daar kom die bal achter toe. En daar gaan die mannen voor en toe. Wat sê die skeidsrechter? Ja, hy is oor. En dit is die groot nummer 3. Kruik Swarts. Kruik Swarts kom doen sy werk. Hy het opgekom as 'n plaasvervanger. Kruik Swarts. Autos, dis pure net vlees. Kijk om daar. Wil jy sê spieren of vlees dan? Is vlees, autos. Kom ons kijk net naar die kijkweer. Kijkweer sal vir ons bitter goed sê. Kudus kon die bal bitter goed plaas en daar priete krag. Daar sê, kijk hoe blij is. En zo kot sê daar. Na 10 minuten van swoeg en zweet. Voeg Kudus nou weer punte bij. Die eerste is vir die tweede helfte. 2-3 deur Kudus gedruk in hierdie wedstrijd tot dusver. Dolphins sal moet met antwoorde kom. Ja, kom eens kyk, wat maak Scottie nou? Hy lê aan palle toe. Kom voor toe, tref met sy rechtervoet, wat maak hy? Ja, is dit in die palle? Ja. En hy bring die telling daar op 12 autos vir Kudus. En geen punte vir Dolphins. Maar ek moet sê, Dolphins bly bitter goed in hierdie spel en autos. Het wees vir hierdie span het karakter, Donovan. Natuurlijk, autos. Baie van hulle spelers wat vir die eerste keer Premier Liga speel. Kijk nou net daar. Skeidsrechter wil hier beraadslag. Hy wil eers hier gesels. Skeidsrechter sê, ek wil gauw hier met my assistent gesprekkie voer. Ek wil ook sê, dit is dan ook net goed dat Simone Storm hulle hele gewig achter Dolphin Rugby Club gegooi het, Donovan. Dit is bitter goed. Dit beteken natuurlijk dat Dolphins hierdie jaar kan ook na die verskillende plekke toe reis en daar is ten minste daar is 'n financiële inspuiting wat na hulle kant toe gekom het. Rangies is mooi onder die bal daarin, maar hy word ontmoet deur bitter goeie verdediging daar. Die bal is beskikbaar daar agter en Polster gee hom so woer waar gee hom. Maar Scottie kry hom daar en daar trek Dolphins. Sorry, Gamsep. En daar is verdediging met sonder alles. So kom ons kyk wat sê die skeidsrechter. Dit wat Jerry Gam sê wat hy wonderlike loopie daar afgesteek het vir Dolphins. Het 'n mooi loopie, ja, Otis. En het die bal mooi beskikbaar gehou. Jammer net dat sy spelers wat by hom kom aansluit nie daar was nie.
Maar ons moet hou, Dolphin sit net 13 manne hier op die veld. So daar moet gate in die agterlyn wees. Ou, dit is twee manne wat uit is. Kom ons kyk hier, nog 'n lyn staan. Weer uit daarso, weer vir Dolphins. Kudus se toeskouers wat nou snag van verligting gesig het daar, Donovan. Ja nee, ou, dit is hulle het, ja. Hulle het. Die balle word daar mooi gewen daar aan die kant van Dolphins en hulle gaan hier in die kant klein af. En daar word die bal vorentoe verloor en Kudus wat nou met 'n teenaanval kom. En Skottie wat hom op die voet sit en hier trek die manne. Maar dis die kant klein wat wen, ou, dit. Ek dink net, ou, jy het die man meer, twee manne meer, hou die bal in jou hand in. Want dan moet een man trek, een man speel. Jy gaan onmiddellik met meerder manne oor wees. Is dan ook nog mis wat hier kom oortrek, Donovan? Ja nee, dit is swak op sy beste. Dit maak dinge lekkerder hier langs die veld. Daar kom Walters terug, ouders. Walters is terug op die veld. So Dolphin sit hom met 14 manne. Daar is nog 7 minute vir die skrimskakel. Hy het nog 7 minute buite. Tian Strauss met die bal vir hierdie lyn staan namens Dolphins. Weer eens is die bal daar ingesit. Skeisigte sê nee, dis reg. Speel aan, manne, speel aan. Halfgaping daar. Skeisigte sê nee, jy moet deur die hekke kom. Jy kan nie net daar vanaf kom nie. Tienen Walters met die bal daar. Ek gaan die kant klein opsoek. Net seker maak, hy skop die bal uit. Dat hy nie nog onnodig dinge. Nee, ouders, lyk jy, hy het die kant klein gekry nie en hier gaan die manne aanval. Hier val die manne aan. En Skottie gaan haar in die middelveld en deur, maar skeidsregter gaan weer na sy stad toe. Skeidsregter gaan sê, nee. Skeidsregter sê, so, skeidsregter sê nee, manne. Hy het van die kant af gekom. Hy het met sy skouer gegaan. Hy het met sy skouer ingegaan. Hy moet met sy arm skop. En daar weeg die skaal nou. Gelyk, ouders. Daar sit. Die skaal is nog gelyk en is 'n geel kaart daar vir Kudus ook. Eerste een vir Kudus. Ja. Terwyl Dolphins al twee weggehad het. Ja, sê. So ek weet nou nie meer die ouders. Kudus het in die eerste helfte 1 vinnige 3 gedruk en toe was het doodstil. Tweede helfte 1 vinnige 3 en nou is het weer doodstil. Ja, sê. Die wedstrijd moet het momentum vind, want allemaal is hier langs die veld, jy kan sien, allemaal het gekom vir lekker hardloop rugby. Tian Strauss wat die bal daar inzet vir Dolphin. Skeisligter sê nee, jy is op die man se arm. Jy is op die man se arm. En nog 'n stelskop daar vir Dolphins. Hulle gaan palle toe, lyk dit vir my, Donovan. Nee, hulle gaan nou weer die kant klein op soek, okay, ouders. Okay. Hulle soek die kant klein op. Walters wat die bal op sy linkervoet sit. Wat het daar gebeur, ouders? So iets wat buite is skerm. En hier gaan plaasvervangers opkom, ouders. Lorenzo Kalaka wat daar opdraf, Donovan. Ja, en FC Kim wat daar opkom. So kom ons kyk wat gaan nou hier gebeur. En so, Dolphins is daar gekwyt het. Ja, daar kom nog 'n man op daar. En daar kom die drie drukker kryk. Hy kom dan ook af, die bal word daar. En daar is die bal in die handen en daar trek Kudus. Verloor die bal terug.
En wat doen Arangis daar om die bal te skop? Hy kan hom net opgetel het, oud is. Om die bal laat te skop is mos... Wat gaan die referee doen? Oh, my genade. Oud is, ja. Stormloop. Dit is nou 13 vir Kudus en 14 vir Dolphins. Die weegskaal het geskuif. Die weegskaal het geskuif. Wat gaan Dolphins nou doen, Donovan? Dolphins gaan definitief. Kom ons kyk. Dolphins is met die man voordeel daar so. Is Arangis wat daar afgestuur is? Ja. Bala toe! Bala! Bala toe! Is al punte! Kudus gaan definitief, soos ek nou dit hier sien, oud is, hulle sal nou moet baie discipline wys. Daar is Dolphins 15 manne. Dolphins is 15. Op volle sterkte, ja. Ja, Kudus sit nou... Alex Moerts wat daar opdraag. Ja, yes, Kudus sit nou net met 13 spelers. Hy het reeds vroeger heel wat probleme vir Kudus veroorzaak, Moerts. Ja. Hier is hy terug op die veld. Vir wie gee die skeidsrechter nou hier een kaartjie? Vir wie wil hy nou hier een kaartjie? Nee, hy is, wil eers skryf daar. Vergeet om te skryf, ouders. Vir wie allemaal het die geel kaartjies gegee? En Kudus is, daar is nog 20 minuut in hierdie wedstrijd oor, oud is, so Arangis kom hier na by die 70ste minuut. Terug, ja. Dolphins kan, as hulle kaarte mooi speel, dan kan hulle... So Kudus bloedneus yes, kan. Bloedneus, en hulle kan terugkom in hierdie wedstrijd. Hulle kan definitief terugkom. En daar besluit Dolphins, hulle gaan hier so, hulle gaan om die voorhou en hulle gaan drijf. En daar trek Dolphins, hulle is in die kwartgebied. Kudus sal hulle keer moet ken hier so en die bal is beskikbaar en dan gaan in die achterlijn af. En as Hanne en is dit Hanne wat nou gaan. En daar gaan prachtige doen daar. Daar is hier een afgaping, verdediging hou. Kienan Holtes wat grond toe gaan daar met die bal vir Dolphins. En die bal is daar beskikbaar. Van Kudus. En Dolphins kry daar een strafskop. En kom ons kyk wat gebeur hierso. Wat gaan Dolphins maak? Ek Dolphins is, kry ek vir my punt op die bord. Daar is genoeg tyd om nog terug te kom uit is. Nee, Dolphins sê, Dolphins gaan die kantlijn opsoek. Dolphins, wat uitstekende wedstrijd hier speel. Ten spuite van alle hanteervolte, Donovan. Hou hulle vir Kudus op die achtervoet. En daar oordeelsfout, ouders, skop die bal daar, achteruit. Die bal is daar achteruit, maar die linesman sê, of die assistent skeidsrechter sê, nee, die bal is uit, die bal is reg uit. En nou sal Kudus hulle keer moet ken, want Dolphins is begeesterd, ouders. Die instraals met die bal daar in die hand. Hy moet net sorg dat hy die bal reg in die lyn staan insit. Eerste regte ding doen. Ja, die bal is reg in die lyn staan. Daar gaan hulle in die klein kant om. Dit is skeef. Die hoofste ene nou, Donovan. Outers, dis maklik vir die hele wedstrijd, Outers. Koning was die eerste man wat opgekom het en een regheidbalkom ingegooi het, in een lijnstam. En hy stans op die bankie? Nee, hy is daar so. Is hy terug? Dis sy broer wat een geel kaart gekry het. Hulle is een tweeling, Gerard en Zerin. So ja, kom ons kyk. Kudus kies die lijnstam. Hulle kies die lijnstam. Manne wat daar planne beram. Die bal is beskik. Kom ons kyk.
Alvarez wil daar achter toe gesit. En Scott het hom na bitter sterk aan na voor toe gevat. En Kudus het die bal en hier word bitter goed hier voor toe gebring. Voor toe gehardloop daar hier Rangis Tertius. Daar kom die bal. Walter sit hom op sy voet. Wat maak hy? Nee, hy bring sommer reuse verligting aan. Dit is 'n reuse verligting wat hy bring aan. Goeie skoppie deur Walters. Ja, Dolphins kan aanval. Dolphins val aan. Daar uit hulle gebied uit. En daar trek Dolphins. Ronaldo Diergaard die heel agter daar van Dolphins wat hom vasloop daar aan 'n muur. Bal is nog steeds by Dolphins. Bal is beskikbaar aan die kant van Dolphins en daar trek Dolphins aan nie. Klein kykie om. Maar ongelukkig is dit die kantlyn wat wen. Dit is die kantlyn wat daai kant wen. Die kantlyn wen daar. En Kudus het nog steeds met 13 manne. Ook is daar 13 manne daar. En daar kan een man kan ook moontlik binnekort terugkom. En hy is terug. Hy is terug, Otis. Hy gaan die bal aan die lijn staan insit. Net opkom en onmiddellik die bal sommer insit. En daar word die bal heeltemal gemis. En dis 'n pingpong, pingpong, pingpong. Kom ons hoor wat sê die skeieregter. Skeieregter sê nee. Hy roep hulle terug. Les. Die bal sê dis 'n aanslaan in die kant van Kudus. Nou, hy sê Kudus het die bal gespeel in die lijn staan en vorentoe geslaan. Dis beseringstyd wat nou hier kom inkruip. Skyn sê vir sê, tyd af, kom ons kyk. Beseringstyd is hier op hande en dis 12 punte daar vir Kudus en geen punte vir Dolphins Outas. Sal jy saam met my stem as ek vir sê, Dolphins moes net hulle punte gevat het toe hulle binne drie afstand was? Die strafskoppie. Al twee strafskoppies. Sou reuse verskil gemaak het. Ja, tweede ene. Selfde. Sou hulle in die wedstrijd gehou het, heel moontlik die wedstrijd in hulle guns kon swaai. Ja. Hulle kon dan voortbou op die momentum en die gaping laat krimp. Soos tyd uitloop. 66 minute verstreke. 12 vir Kudus en geen punte vir Dolphins op hulle tuisveld hier in Tamariskia. Dit is 'n Namibiese rugby in die Premier League wedstrijd wat hom afspeel op NTV. Dit is netwerk televisie. Ja, kom ons kyk wat gebeur met hierdie vaste skrim. Kudus het natuurlik net 8 spelers, 7 spelers hier in die skrimmen. Arankies wat nog steeds 'n geel kaart het, maar hulle skrim sterk vorentoe en die bal word daar rol daar. Goeie druk daar deur Kudus. Bitter goeie druk hierso. Daar is bal en man gelyk daarso. En dis omgekeerde besit hier aan die kant vir Kudus. Kudus het die tackles wat nou hier uitgevoer word Donovan. Skeieregter sê ja nee manne. Julle kan nie julle hande daar insit nie. Julle het van die kant af gekom. En Kudus gaan die bal hier voorhou. Kaptein Newman praat kliphard hier. En hulle gaan die kantlyn opsoek. Hulle soek die kantlyn op. Waar sy? Dis hier tussen en daar kom Arangis terug Outus. En daar word plaasvervangers gedoen. Arangis is terug en Vries is ook daar so. So dit is nou almal tot hulle volle komplimente, 15 elk. Daar sê, met 13 minute, ja, op die horlosie nog oor in hierdie wedstrijd. Hoop ons om rugby te sien. Ons gaan definitief nou begin rugby sien, ouders. Kom ons hoop net die lijnstaande. Hulle hou. Daar gaan die bal in. Yes, die bal is in. Bal is agtertoe. En hier gaan hy in die klein kykie om ouders en daar trek hy. Daar gaan hy in die hoekie hoor. In die hoekie is hy hoor. In die hoekie is hy hoor.
Skeidsrechter, hulle beraadslag, hulle beraadslag. Hulle beraadslag nog met mekaar. Wat gaan hulle nou van mekaar sê? Kom ons kyk weer na die kyk weer. Kom ons kyk of hy moontlik uitgetrap het. Ook dis as ons dit noem, 'n woerwar lyn staan. Die bal rol en hier kry hom, en gaan hy in die klein kant om. Ja, en hy's in, en hy's in, Outus, Outus. Ja, hy's in, Outus. Hy's in. Dis het, kom ons kyk of hy drie goed gekeer gaan word. Skeidsregter sê, kom ons kyk, wat sê die skeidsregter? Skeidsregter sê, manne, ek wil gewoon met julle allemaal praat. Ek wil gewoon met julle allemaal praat. Kom ons hoor, wat sê die skeidsregter? Dis 'n lyn staan vir Dolphins outers. So as hulle maar ons kyk weer kon gesien het. Ja. Maar kom ons kyk wat gebeur hier so in die 70ste minuut. Dankie ons met die skeidsregter oorroep Donovan. Kudus wat aan daai lyn staan vang. En daar trek hulle aan die middelveld outers. Maar dis liggame wat nou daar ingaan. Verdediging is goed. Skeidsregter roep hulle weer terug. Wat sê die skeidsregter nou? Wat sê die skeidsregter nou, manne nie? Daar gaan getik word, Donovan. Die bal gaan nie voorgehou word. Sy beef van die bal, so my eerste van daar. Grond toe gaan. En nou sit die tweede vlag wat daar is. Kom ons kyk wat ek kan toe gaan hy. Hy gaan daar na Rankies toe. Rankies vat hom sterk vorentoe. Kalaka wat ook help daar so. Hy is etlike meters is hy weg. Peter goed verdedig daar aan die kant van Dolphins. Is dat swaai dan nou weer Peter Dolphins goed. Toe? Peter goed daar aan die kant van Dolphins. So ja. Hier in die 71ste minuut outes. Praat allemaal lekker saam. Skeidsregter wil nou met die kapteine gesels en sê, manne, moet nie dat julle gemoedere een bykie hoog loopie. Ons is nodig om kalm te raak hier. Justin Newman. En dan Romario Janga, die twee kapteine daar by skeidsregter en Rugby de Plessis. Die manne gesels, maar skare begin gesels lekker saam. Skare gesels bitter lekker saam. Twaalf punte ja. Vir Kudus, nog geen punte op die telbord vir Dolphins. Dit is in die 71ste minuut van hierdie Namibiese Rugby in die Premier Liga wedstrijd. En ons bring dit vir julle vanaf NTV af. Heel pad, heel tyd, speeltyd. Goed, dit was nou redelike lang beraadslag daar wat die skeidsregter gehad het met die twee kapteine en hulle roep hulle spanne by mekaar en hulle gesprekkies met almal. So, die strafskop staan nog steeds vir Dolphins. Daar gaan na die kantlijn gekyk Dolphins word. Dolphins gaan die kantlijn opsoek. Ah, sy. Goed getref daar. Peter goed gedoen aan die kant van Dolphins. Dit is dan ook Dolphins se lyn staan hierdie. Daar word saamgesels daar. Dit is dan ook Boer Kynop. Jan Strauss gesels, Strauss maak reg. Kom ons kyk uit asof hierdie ene gaan regheid wees. Ja, daar word klipart teruggeklap. Paul wat sommer hoog lig lig sa geskop. Alex Moorts wat hom wind gee daar. Maar nou is balbesit FC Kem wat daar op die bal is.
Skeisrechter sê manne, julle was die 10-3 in die 10-3 radius hier. Julle het buiten die radius geblei. En ek dink Kudus gaan tik. Hulle gaan die kantlijn opsoek. Hulle soek die kantlijn op. Scottie met die bal in die hand. So dit is nie, mater, hier is jou merkie. Daar skop jy hom. En die bal is uit. Kom ons kyk wat gebeur met hierdie lynstaan outes. Goeie skare hier op die veld, Donovan. Ja, volgepakte Tamariskie stadion. Volgepak. Ja, ons maak reg vir die lynstaan. Ons sien hier kools. Lyk soos Elzinnen Kools wat ook sy verwagting gemaak het. Pieter Lang tweede span gespeel en nou die geleentheid gekry. Na die baie beserings en daar gaan die masjien vorentoe. En wat gebeur daar? Daar is gister sy arm is omhoog. En dis 17 punte daar vir Kudus. Lyk so swart wat hier daar deurgebars het. Nee, dis Makiti, hulle noem hom Makiti. Dis hy wat daar die bal daar gaan plant het. Sit nie, hou loop. Kom ons kyk net hier na die kyk weer. Nee, dis koning daar. Wat daar met die bal opstaan, sê dit koning. Goeie werk. Was het twee wedstrijde gelede ook, man van die wedstrijd. Ja. Vir Kudus. Daar teen Rio Falcons. Kom ons kyk wat word met hierdie skop gemaak. Scottie wat terugstaan. Tref hom. Hy het die lengte. Is dis in die palle die routes? En hy maak hom 19. 19 vir Kudus en geen punte vir Dolphins. Skierlik lyk het nou anders, routes. Net soos die tyd uitloop, slim die punte, Donovan. Yes. Het sy terloops Dolphin 1 ten Kudus hier in Swak op Mond. Reebot 1 ten Hoenem in Reebot. Wanderers ten Rio Falcon op Wanderers Park. En dan Western Suburbs ten United by Western Suburbs se veld. Vier minuten speeltijd nog oor, Donovan. Bitter goed gedoen daar aan die kant van Dolphins. Het is Dolphins wat die bal af voorhou. En hulle hou die bal en hulle hou die bal. Bal is beskikbaar vir die kant van Dolphins. En daar trek Dolphins mooi. Maar hulle word daar in besit gevang. Skeisrechter sê nee, manne. Julle agterlyn is onkant. Kom ons kyk of Dolphins nou palle toe gaan skop. Nee, hulle tik die bal, hulle hou die bal af voor. En daar, verdediging ontmoet hulle daar, klipper aan die middelveld. En Dolphins gaan aan die kant toe. En die bal word lekker, hy kan toch lekker lig. En daar verloor hulle die bal daar. En Kudus stel die bal op en het is omgekeerde besit vir Kudus. En Dolphins moet nou keer. En hier kom Kudus met die teenaanval. Hier kom Kudus met die teenaanval, Outus. Daar trek Oranga, daar trek en hy gee vir Kools die bal. En hy word met man en bal word hy geontmoet. En hulle is van hulle voet af. Hoog vat. Vinnig het dit weer. Skeisrechter sê, nee, kom terug. Jy was nie van die merkie af nie. Morgen. Middag om 2 uur kan jy weer kyk na heruitsending op kanaal 285 en TV. Na hierdie wedstrijd en kanaal 25 op Go TV kan jy dan weer kyk na hierdie wedstrijd. 3 minute speeltijd oor Donovan, dan nog passeringstijd. Skeidsrechter.